Nou ja, volgende is feestdiens. Weet julle dat God is die insteller van feeste? God is die insteller van partijkies. En nog altijd was die Here nogal baie erg gelede op. Hy het gesê, jy moet hier die feest hou. Dit was voor hom so belangrijk, want hy het gemaakt dat, hy het sy volk gemaakt as een blijmoedige volk. Nou het jy na een partijkie toe gegaan, nou, waar die ons met lang gezicht te staan. En dit is net nie, is net nie lekker. Huh? Hoe, as jy nou dink aan een genuine lekker party, hoe lyk dit dan? Rof. Ongelukkig, ongelukkig, het die wereld, dit wat God ingestel het, nou, het hy dit verdraai en dit pervers gemaakt. Ongelukkig. Want als ons een prentjie het van een party, nou, dan denk jy, en dan die ouwens sal ook wat partijkie het, nou, dit is nie een party as dan nie drank is. Dit is hoe dit is. Nou, maar die Heer is die insteller van partijkies. Hij is die insteller van feesten. En wanneer God de feest ingestel het, was dit altijd een blijmoedige geleentheid. Daar was muziek geweest. Daar was een gelach geweest. Daar was een gedans geweest. En dit was, is een partijtje stil. Hè? Het is niet een party. Hè? Jou sal dadelijk as jy daar instap en sê, nee, hier, waar is die muziek? Nee, laat die bietjie lewe kom. Hè? Ons moet op een plek op, dat die kerk weer kan vind wat het is om goddelike feeste te hou. Een nachtmark was so lekker, want het was so gons geweest en dit was so lekker geweest. Dit is amper deel daarvan, want die was die drank nie en dit was net lekker muziek geweest en baie dankie aan ons sanger vir die baie lekker muziek wat hy vir ons gemaakt het. Ja. En, maar, weet julle, hierdie moet een voorsmaak wees van die hemel wat kom. Die hemel gaan nie een stil plek wees nie. Het julle geweet? Die hemel, as jy nie gewoond is aan geraas nie, raak gewoon dan. Hulle sê dat die halleluja's klink soos donderslag. Nee. En daar gaan een tyd wees van stilte. As jy Openbaring gaan lees, maar daar gaan aangekondig word. Hey! Okay, stil nou. Dan gaan daar een stilte wees. En dan gaan hulle sê, okay, dit is nie meer stilte tyd. Julle kan nou weer aangaan. Daar dit gaan aangekondig word vir 'n tydperk. Want in die hemel gaan dit net awesome wees. En dit gaan net een party wees. Dit gaan een feest wees vir dit wat God aan ons gedoen het. En dat hy ons uitgered het. Ja, so die Heere het, jy weet, hy wou dit wat in die hemel is, wou hy inbou in sy mense. En daarom het hy hierdie feeste daar gestel. En daar is 7 groot feeste wat die Heere ingestel het. Nou wil jy nou diagram opzet. So die diagram op van die 7 feeste. Daar sê ek. Nou ja, daar was 7, nou dis nou in Engels hierso. Hy sê, dit was die Pasgafeest, was die eerste ene wat ingestel is. Toe was daar so die feest van die ongesierde brode. En dan was daar die feest van die first fruits. Dit is die eerste gerf wat die ouens gebring. Daar was die hele feest daar oor gewees. Dat die ouwe is daar, as jy oes op die land het, dan jy eerste gerf vir die Here gebring. Dan was daar groot party daar oor gehou. En dan was daar so die oud-testamentiese Pinksterfeest gewees. Dan was daar een feest van trompette. Dan was daar the Day of Atonement, wanneer jy jou offer gebring het. Dat was altyd, as daar iets gedoen word, was by die tempel daai tyd, was daar een feest uitgeroep rondom het. En dan is daar the Feast of Tabernacles, die loofhuttefeest, wat ons nou ken. Die loofhuttefeest. Nou, ek wil nie in diepte ingaan nie, ek gaan net, vanoggend net so, vannacht net oor het gesels, die mens kan een hele reeksie oor praat, maar ek ervaar nog nie dat ons so iets gaan doen nou nie. Maar ek wil net gaan vannacht met julle praat oor, dat dit is, die Pasgafeest, het die Here ingestel. Nou, ek gaan kyk ons in Leviticus 23, vers 2. Het die Here so gesê, die feestdag van die Here, wat julle moet uitroep,
as heilige samenkomste. Dit is heilige samenkomste. Dit is feeste. Maar onthou julle wat het ons gesê, wat is heilig? Is iets wat afgesonder is vir die Here. Dit is nie, as ons praat van een heilige feest, is dit nie die lang gesig feest. Jy weet? Jy ken ons daai van, jy weet, dan rij my en sê, van die huis af kerk toe. Gebeur dit by julle ook? Dit ou rij kerk toe. Jy weet, en dit was een gejaag gewees, en die kinders is aan die gang, en jy weet, en weet nie hoe dit altyd werkt, maar dit is so baie keer, dat jy so pad kerk toe, en dan is daar nog die striweling ook in allaai. Gebeur dit by julle? Nie by Verremeer gemeente nie. Maar hier rondom, nou, oral so aan. En dan as die ou hier indraai, dan sê, heilige gezicht. Huh? So. En dan kom jy hem, my broer, sister. Huh? Nou, ons het so wanpersepsie van wat heilig is. Heilig is om soos God te wees. En hoe is God? God is goed. En hy is net goed. As jy wil heilig leef, nee, leef in goede. Leef soos God is. Nou iets wat heilig is, as jy op die Here sê, dat die feestdag van die Here, wat jylle moet uitroep, dit is nie onderhandelbaar nie. Jy moet dit doen. Jy moet dit uitroep, as een heilige samenkomst. Dit is iets wat nie onderhandelbaar is nie. Kom, doen dit. Moet jylle saamstel, want, dan sê hy, want dit is my feeste. Dit is wat God sê. Dit is nie een voorstel of, jy weet, daarop moet jy, ek sê vir jou, kom en doen dit. En dan is dit een heilige saamkomst. Een heilige saamkomst is, dit moet een goeie party wees. Nee, en dit is totaal en al afgesonder, want die hele, kyk, as die mense nou een partijtjie hou vir iemand wat verjaar, nee, wie is die ere gas dan? Huh? Die een wat verjaar. Nee, en as die ou nou een bruiloftsmaal hou, en jy weet, iemand het getrou, en daar is een lekker party na die tyd, wie is die ere gas daar? Dis die bruid. Nee, maar nie dink, dit gaan oor jou, die bruidegom. Nee, jy sit ook en wacht vir die ere gas om te kom. As sy nie opdaag, is daar niks. Dit gaan oor die bruid. Is een bruiloftsmaal, nie een bruidegomsmaal nie. Nee, maar nou met hierdie feesty wat die Here uitroep, nee, wie is die Here gas daar? God is. Hy is die middelpunt. En die eerste ene wat hy nou, as jy een bietjie gaan Leviticus 23 lees, want hou ouwens, die Oud Testament is nie alles, jy weet die wette en hy goed is nie. Dit is goed is wat die Here ingestel het, wat ons baie keer moet navolg, soos hierdie feeste. Ons moet party hou, ons moet meer, die kerk moet meer partytjie hou, dan moet meer feeste gehou word. Ek onthou jy as Rita en haar vriendinne, kyk, hulle, as hulle by mekaar kom, nou, dan is dit so gekekkel, en so gelag, en dit is so uitbundig, en dit is so awesome, daarom kyk almal na hulle, en dan vraag hulle vir die baarman, weet jy, wat drink hulle? En sê, ek kook. Ja, en sê nie, maar dit is onmoontlik, dit kan nie wees nie. En sê nie, rarig, ek bedien hulle, dit is al, hulle, daar is geen drank daar nie. En sê nie, jy seker nie groen nie, kyk jy lekker gaan het daar, dan raak hulle die middelpunt van die party. En dit moet so raak, dat die kerk moet die feeste van God weer terugneem, dat die wereld moet by die kerk om leer, hoe hou een mens partykie? Huh? Want ek meen, baie van die ouwens, hou so, jy sê, vir so awesome party, wat gebeur? Jy sê, ek kan nie eens onthou nie, ek weet in my kop is baie seer, ek kan niks onthou nie, wat is so great as so party? Nee, die kerk
moet weet om een party te gooi. Ja, een nacht maar, sonder een biertyd. En die mense het gekeier. Ja. Nee, die Here moet ons weer leer om een blymoedige volk te wees. Ons moet meer fees hou. En ek wil hê November, eerste Sondag elke November, gaan dit een feestdienst wees. Want dit is, die Here is die middelpunt daarvan. En ons gaan hom eer gee, dit wat hy vir ons gedoen het. Want dit is een heilige saamkomst. Dit is een van Godse feeste hier. En dan sê hy daar so, in Leviticus 23 vers 5, hy sê in die eerste maand, op die 14e dag van die maand, teen die aand, is die Pascha van die Here. Dit was die eerste feest wat die Here ingestel het. Hy sê, jy moet nie wag tot, jy weet, later in die jaar nie. Hy sê nie die eerste maand al. Nee, jy moet dadelijk begin. Maar die Here wil hê, jy moet begin besef, dat alles wat jy het, en alles wat jy is, moet jy aan hom die eer bring. Van die begin af. Hy stel die Pascha in, vir dit wat die Here nog gaan doen. In die jaar wat voorlê. En hy doen het al die eerste maand. So, en het hulle die Pascha, hy het ingestel, nadat hulle uit Egypte land uitgegaan het, nou die Pascha het daar gegaan, dat elke huisgesin het gegaan, en het een lammetje gaan haal. En dan het hulle die lammetje geslag, die gesin, en dan het die bloed gegooi in een skottel. En dan het hulle, wat hy hiersop, een takkie gevat, en dan die bloed gevat, en dan gestryk in die deurposte, as teken van die bloed van Jesus wat gaan kom. En as gevolg van hierdie partytjie, van hierdie feest wat gehou word, waarby God die middelpunt is, sê God, dat as gevolg van hierdie feest, en dit wat jy doen, proklameer jy Godse bescherming oor jou af, en oor jou gesin, en oor alles en allemaal wat by jou is. Dat as die verderwer kom, hy het nie 'n keuse nie, hy moet verbygaan. Ja, denk jy nie is 'n awesome party? Dat die ou, wanneer jy 'n partytjie hou, doen jy 'n proklamasie in die geesteswereld in, en jy sê vir die vijand, hoor jy so, jy is daar uit, net om te steel, te slag en te verwoes. Maar hierdie feest, hierdie party wat die kerk gehou het, ons het onsself gate uitgenie. En die vijand sê, ek kan nie na by hulle kom. Want dit is as gevolg van die party. Jy sê die Here weet om een partytjie te gooi. En dit is snaaks dat juist op die Pascha, in die Pascha fees, en die selfde dag waar die lammetjies, duisende en duisende, in regoor Israel geslag was, is die lam van God aan die kruis vastgenaam. En waar hierdie lammetjies elke jaar geslag moes wees, het Jesus eens en vir altyd, het hy daar die prys betaal. En waar hulle die bloed gevat het, en dit gesmeer het aan die deurpos, het God gekom en hy het daar die bloed gevat, en die dag toe jy tot bekering kom, en jou lewe en jou hart vir Here gegee het, het hy jou gemerk met die bloed van Jesus. En dageliks kan ons kom, en ek en Reeta doen dit gereeld, elke dag, elke oggend as ons by mekaar is, voordat ons uit mekaar het gaan, sien ons mekaar, en ons proklameer die bloed van Jesus oor mekaar af. Want hierdie is Godse huis. Hierdie is sy tempel. En op die ingange van hierdie tempel, is die bloed van Jesus, en as die verderwer wil kom, moet hy voorbij gaan. Want het gaan oor een feest wat die Here daar gestel. Nou, dit was die eerste feest. En dan, die tweede feest is net die volgende dag. En dit, want op die 14e dag van die eerste maand, was daar die Pascha. En dan sê op die 15e dag, net die volgende dag. Die 15e van die maand, is die feest van die ongesierde brode van die Here. So hy stel toe nog een feest in. Hy sê nie, ja, ons kan nie net een dag party. Nee, ons moet nog, ons moet aangaan. En hy praat van die ongesierde brode. Nou die ongesierde brode, hoekom hulle altyd dit gesê? Wanneer hulle die pas gehou, dan het die Joodse pa altyd in die hoof van die tafel gesit. Dan moest die oudste seun, sy werk was dan, om vir die pa te vra, pa,
Hoekom hou ons die Pascha? Dan moest hij die hele verhaal vertellen van Egypte en hoe die Here hulle verlos het en hoe die die bloed aangesmeer het. En vandaag kan het wees dat waar ons vir die Here, waar ons vir ons kinders en vir die mense wat by ons kuier, kan vertel nou, dat Jesus het ons gered uit die geestelike Egypte, uit die slavernij van sonde uit, dat ons is nie meer slawe van die sonde nie. Is afgeleid, is achter ons. En dan sal die seun vra nou die volgende aand, wanneer hulle die ongesierde brode, nou daar is een prentjie van die ongesierde, hy hou so lekker koekie ding daar vast. Nou, dit is een ongesierde brood. Nou, ek weet, mense kan dit in die pick and pay en die plekke ook koop. Nou, daai kan jy nou, dan moet die, as die pa nou dit nou breek, dan moet die oudste sê weer van vrou, pa nou maar, hoekom eet ons nie altyd, jy weet, soos ons altyd elke dag, jy weet, eet van die lekker brood, wat lekker rys en alles nie. Dan moet hy sê, nee, seun, weet jy, ons moet gereed wees, want, die verlossing is betaal, gisteraan, die verderwer het voorbij gekom. Nou is dit ongesierde brode, ons moet vinnig eet, want Moses gaan binnenkort, gaan hy sê, ons is, kom ons trek. So jy moet altyd gereed wees, want die verlossing is nou hier, is op hande, ons is op pad. Nee, en dit is die feest van die ongesierde brode. Nou, ons moet altyd gereed wees. Want Here is op pad om ons te kom verlos van hierdie wêreld. En daarom is dit so 'n type van die nagmaal. Ja, ons dink aan dit wat Jesus gedoen het vir ons aan die kruis. Aan die bloed wat gevloei het en sy liggaam wat vir ons gegee het. Maar hy het gesê, ek sal nie weer van hierdie tafel iets eet van die winger. Voordat ek dit nie saam met julle in die heerlikheid geniet. So ons uitkyk, wanneer ons dit gebruik, moet ons nie net terugdink aan wat Jesus gedoen het, maar ons moet vooruitkyk en met 'n verlange, en sê, Here, ons sal gereed wees, jy gaan ons binnenkort kom haal. Is dit nie awesome, hoe dit 'n type is van ons nagmaaltafel? En dan, is daar die, ek wil nou by al die, maar ek wil by, uitkom by die loofhuttefeest, van, wat is dit, the Feast of Tabernacles. Nou in daai tyd, moet die jode dan, het hulle nie, dan bly hulle in hulle eie huis in, hulle het so een huikie, buitenkant hulle huis gebou. Dan het hulle binnen in dit gekry, en dan het hulle daar gesê, weet jy, hier is net 'n tydelike woning. Hierdie Egypte waar ons gewoon het, dit was 'n tydelike woning, want die Here kom om ons te kom haal. Hy kom om ons uit te red. Ja, en dan lees ons in Levitikus 23 vers 39. Hy sê, so moet julle dan die fees van die Here 7 dae lang vier. Nou hierdie fees, sê die Here, nee, hier moet jy tyd vat. Ons gaan 'n hele week lank party. Nou het julle al gehoor van 'n partytjie wat 'n hele week lang hou? Hæ? 'N wêreldse partytjie. Het julle al gehoor van 'n wêreldse partytjie wat 7 dae lank kan? Huh? Ja, maar hierso sê die Here, man, vir 7 dae lang gaan daar 'n fees gevier word. En dan op die eerste dag is dit 'n rusdag. En die 8ste dag, is dit dan weer 'n rusdag. So dit gaan wees dat dit gaan wees hardloop van die een Sabbat af. Dit sal die eerste dag wees en dan hardloop dit tot die volgende Sabbat. Dis die feesdag. Die Here wil hierdeur sê, laat ek net gou eers by ons volgende teksvers. Ek gaan dit nou aanhaak aan hierdie ene. In Deuteronomium 16 vers 14 sê die Here dat jy moet vrolik wees op jou feeste. Dit moet nie 'n lang gesig partytjie wees. Dit moet 'n uitbundige, wonderlike, dit moet net 'n lekker partytjie. Daar moet vrolikheid wees in dit. En dan praat hy van dieselfde partytjie van die loofhuttefees in Deuteronomium 16 vers 15. Hy sê 7 dae lank moet julle vir die Here jou God fees hou. Want die nou sê hoekom moet jy dit doen? Okay, vir 7 dae lank moet jy vir die Here jou God hierdie fees hou. Okay, want die Here jou God sal jou seën. En jy moet net maar vrolik wees.
Hoekom word hierdie feest gehou van die loofhutte feest? Omdat die Heere jou seën. Die Heere sê, ek wil hê, jy moet vir my een feest hou, omdat hy jou seën. Al wat hy in return, daar is niks wat jy kan doen om het te verdien nie. Hy gee dit, omdat hy lief is vir ons. Maar in return, vraag jy net, geniet jy self. Be joyful. Wees vrolijk in dit wat jy doen, want ek voorsien vir jou, bonatuurlik. Maar dan wil hy ook, hoekom hy dit vat, dat jy moet op die een sabbat begin, en dan eindig jy op een sabbat. Nee, wat mag die Jode gedoen het op een sabbat? Niks. Nee, die Heere wil eindelijk vir jou sê, dat die seën wat die Heere op jou wil toemaak, ja, wil toebring. Dat is niks wat jy kan doen om dit te verdien. Dat is niks wat jy kan bijvoeg by dit. Jy moet een sabbatsrus ingaan met die feest. Die Heere gaan jou seën. Jy hoef niks te doen om dit te verdien. Jy hoef niks te doen om by dit te voeg nie. Wees net vrolijk en geniet die seëninge wat die Heere op jou laat reën. Leef net naby aan hom. En dit is dit. En dan eindig jy. En dan, jy begin met een rustdag, waar jy niks moet doen. Jy moet nergens in gaan nie. En dan, vir 6 dae lang, moet jy net party, en gelukkig wees, en vrolijk wees. En dan eindig jy hom af deur, om niks te doen. Net om te rus in die Here, waar hy net vir jou kan sê, weet jy, ek sien jou nie, net omdat jy my kind is. En dit is dit. En al wat ons doen, is ons leef naby in die Here, en ons is getrou in sy stem, en ons doen wat hy van ons verwag. En dit is so. Amen. Daar is hy. So ek wil net so 'n bietjie aangeraak het oor hoe die Here ons feeste daar gestel het, en dat ons moet die lewe geniet. Die Here het dit ingestel, en ons moet die wêreld leer hoe om partytjie te hou. Amen. Mag die Here dit in ons toevoeg en mag die Here dit byvoeg in ons lewens en kom, ons gaan nou hierna, ons gaan nou afsluit en dan gaan ons lekker partytjie hê. Sy Vader, ons dankie dat ons kan weet, Here, dat U is vir ons en dat U 'n blymoedige volk gemaak het. Want ons dankie, Here, dat U gekom het en die volle prys betaal het, sodat ons 'n lewe kan hê en 'n lewe van oorvloed. U het gesê die koninkryk van die Here is geregtigheid, vrede en blydskap in die Heilige Gees. Help ons as kerk dat ons weer die vreugde in die Here sal vind. En Here, dat ons kan feesvier oor dit wat U vir ons gedoen het. En ons eer U daarvoor in Jesus naam. Amen.